Hey julle, hier is my account sit nou nie in die studio nie. Maar ek het nou 'n bietjie rondgekyk op Google, op enige websites, netwerke en ons het ek 'n ding gesoek van wat graphic design en photo editing. The difference between graphic design and photo editing. Maar ek kry nie regtig enige vergelyking daarvoor of 'n explanation van die twee nie. En ja, so ek het vir Jam Custom Clothing and Embroidery vir hulle die foto ontwerp en ek gaan vir julle nou wys hoe dit nou alles, wat dit beteken om 'n JPEG of en 'n vector nou te wil hê. Nou as julle hier kyk, daai is nou 'n vector. Dis Jam 'n vector. Kyk, ek kan die kleur verander. Sien maar rooi. En hierdie agter, dis ook 'n, daai is wat dit, daai is ook 'n vector. Daai is 'n vector wat ek daar, ja. Is 'n vector en wat vector beteken is it's an object. Jy kan die object verander, jy kan dit alles verander, jy kan die kleur verander, is objects, jy weet nie regtig hoe om dit te verduidelik nie, maar ja, dis wat 'n graphic designer doen. 'n Graphic designer teken goed, so sê nou maar ek wil 'n sterretjie nou daarby ook sit. So dan 5 ster, kom ons maar kom sit hom daar. As so, dan jy wil die sterretjie maak, so hom rond hê, vorm 'n sterretjie, kan hom draai, bietjie groter maak, kleiner, wat ook al jy wil. Dit kan mense alles doen. En dit is graphic designing. Kom ook oranje vir die kleur. Sien, en dit is nou alles vector design. Kom het ek vir julle wys, as dit 'n JPEG was, ons vat sommer hierdie selfde ontwerp, ons maak hom gou 'n JPEG. En wat 'n JPEG is, is 'n foto vanuit, of al wat 'n foto wat jy van die internet af kry. Maak hom gou JPEG, het maak van die transparency en vat dit weg, ons maak dit alles net JPEG. Kykie, daar is nou 'n JPEG. Ag, wat. So dan edit bitmap. 'n JPEG is 'n bitmap. Dit is, ja. En daar maak hy nou op. Nou sien, dis nou JPEG. Daar is nou nie objects nie. So dan om die kleur te verander en om alles te kan doen, dan edit jy die foto. Dis photo editing. So sê maar ek wil die wit wil ek nou verander, net daai. Dis die papi. En anyway, dan vat jy en sê maar jy wil, kom ons maak dit volgens my colors. Kyk, kom ons maak dit sommer blou. En daar dis dan die JPEG wat gevaar word. Dis 'n bietjie verandering. Daar is 'n verskil tussen JPEG en vector designing. 'N Vector design, soos ek ook nou gesê het, dis om objects te create, jy maak dit alles. En basically vir my is graphic designing is iemand wat die vector design. Dis nie iemand wat JPEGs soos hierdie een nou edit nie. Daai is ontwerp hierdie. Okay, wag, daai is nou ook nog steeds JPEG, so kom ons aan doen. En daar sê vector design weer. En ek kan die klere verander, ek kan daai sien maar wit maak. Wit, sorry. Wit en dan hierdie agtergrond swart. En kyk, daai gaan ook verander, want dit is nou die kleur en alles is so verander. Dit alles kan ek, mens kan dit so doen, dis deel van die design, dis nie 'n JPEG nie. Maar ja, dis bietjie vreemd en as jy enige vrae het of 'n kommentaar wil lewer, gaan maar laat weet my, kontak my van die webwerf af, from the website stevg109.co of nee, .com, jammer vir die fout. En ja, kom ons, laat weet my as julle ontwerp wil hê, laat ek vir julle iets ontwerp op die netwerk. En julle kan dit deel. My internet is af op die oomblik, so ek kan nie nou vir julle wys nie. Maar laat weet my wat julle wil hê en ek sal dit ontwerp en ek sal dit op die netwerk sit. En jy kan my kontak om die legal copy van die foto te kry.